reeds in plek gesit wat jy vandag nodig het. Omdat ek en jy moet ons lewe instel om die Here se wil uit te voer. Reg? Ek en jy moet ons lewe inrig om die Here se weergawe van ons lewe te leef. Ons het dit al baie keer vir mekaar gesê, die beste weergawe van jou lewe is die weergawe waar jy die wil van die Here soek. En ons word geleer in die open in ons Vader om so te bid. Here, laat U wil geskied. Ons word geleer om so te bid en as ek daai plan van die Here soek, dan is daar reeds goed. Sekere goed is klaar in plek gesit. Die Here het sekere goed klaar in plek gesit. Daai pad is klaar gebaan vir my. Nou okay, net vir interessantheid dat jy weet waar Susan is, as jy weet waar's Iran en jy weet waar's Irak, dan daar naby die grens iewers is Susan. Ek het net ingesit dat jy net half 'n preentjie dat hierdie was regte egte mense in 'n regte egte plek. Is nie opgemaak nie. Dit lyk nou so. En as jy mooi kan kyk daar, dan sal jy sien, daar was Susa se fietsloods ook gewees. Hulle kon hulle fietse mooi daar parkeer. Dalk het hulle nie fietse gehad nie. Dalk was dit waar hulle kamele parkeer het. Smal parkering so was maar. Nee, dis nie regtig nie, hoor. Nou kyk julle almal na die preentjie. Okay, so dis waar hulle was. So, ek het julle reeds gesê die Jode het agtergebly en ek het dit vir myself terwyl ek besig is met die storie gewonder, hoekom het hulle nie huis toe gegaan nie? Maar, hoe besef ek, weet julle wat, die totale ballingskap wat hulle in Persië weggevoer was, was omtrent 70 of 80 jaar. En toe gaan kyk ek, wat het vandag 80 jaar terug gebeur? Omtrent in hierdie tyd. En toe gaan kyk ek, julle sal dit nie glo nie, Jan Smits is 80 jaar terug oorlede. Nou moet julle eers wonder, wie is Jan Smits? Jy moet 'n bietjie geskiedenis lees, hoor. Jan Smits was in 1950 oorlede. Dis ook nie weer 100 jaar nie, nee. Dis soos nou die dag, maar ons weet, so ek weet nie. Miskien is dit lank, miskien is dit kort. Wat ek vir jou probeer sê is, wie van julle onthou vir Jan Smits? Wie van julle het gelewe in Jan Smits se tyd? Hoor jy sê? Hier's 'n paar van julle wat nog gelewe het. Wat nou nog lewe. Nou, hier's die ding. Hier's die ding. Ons is gebore na dit en ons voel tog weet, verbeel jouself, hulle sê, alright, hulle geef gratis visums vir allemaal wat terug gaan Europa toe. Wie gaan dadelijk terug gaan? Of wie van julle sê, nee man, ek like waar ek bly, ek gaan bly. Wie van julle gaan bly? Asseblief, ek wil kyk of ons die kerk gaan toemaak as dit gebeur. Ok, nee, is genoeg wat oorbly, Roeper, dankie, ons bly, nee, ons bly. So, dis die een vraag waarom ek geword, ook wat die mense die huis toe gaan, dink ek, maar ek weet nie of ek so huis toe gaan, ek bly lekker hier, dis my plek hierdie. En God het geweet, hierdie mense gaan nie huis toe gaan nie. En sien, mense dink, maar hulle is mos die beloofde volk. Hulle moet teruggaan na hulle beloofde land toe. En hierdie mense, hulle kry wat hulle toekom, want hulle werk teen God. En hier is 'n belangrike ondertoon in hierdie les, dat hierdie mense het nie huis toe gegaan nie, en God weet van hulle, en terwyl hulle in 'n ver land is, waar hulle dalk besluite geneem het, wat ek en jy op sal frons, het die Here goed in plek gesit om hulle te help in hulle dag van nood. Die Here het nie van hulle vergeet nie. En dis 'n wonderlike bemoediging vir my en jou, om te sê, weet jy, die Here weet van jou. Die Here weet van jou. Dit is wat Esther vir ons wil sê. Hy weet dit, en al het hulle agtergebly, al was daar hierdie koning Ahas vir ons, wat, weet, rarige, ruggraatlose lummel is, en al was daar 'n man wat kwaadwillig was, al God het nog steeds voorsien. God werk in die agtergrond. En hier is die ding, God werk in die agtergrond in jou lewe. Jy dink hy doen nie, want jy sien hom nie, maar hy is daar. As jy sy kind is, is hy besig om in jou lewe, in en om jou te werk, en hy het goed klaar in plek gesit, en ek en jy moet hom vertrou. Kom ons kyk wat die Here in Esther se lewe gedoen. Hy snaaks soos 'n skoonheidskompetisie. Wat kan die Here daarmee doen? Die Here het 'n plan daarmee, want hy weet Esther gaan inskryf. Sy word aangemoedig, jy is 'n mooi meisie. Gaan skryf in, en sy wen. Sy word koningin. Nou, Mordekai is bekommerd oor sy kleinig. So wat doen hy? Hy hang daar by die paleis rond en probeer uitvis, is Esther okay? En as Esther uitkom, Esther, worry. En terwyl hy daar in die gange is, hoor hy die soldate praat. En sê, ons gaan vir Mordekai af. Nie, Mordekai nie. Ahas vir ons doodmaak. En hy, soos 'n klikkie bek, hardop soen toe en sê, koning Ahas vir ons, hulle gaan jou doodmaak vanaand. Alles binne God se voorsiening. Om guns te kry, sodat hy later die geskiedenis kan hoor. En God se naam word nêrens genoem nie, maar ek en jy sien God se hand werk. En dis die belangrike ding, dis 'n moeilike ding om te begryp, want ons wil 'n kragtadige werking van God se hand sien in ons lewe, maar meeste van die keer is dit net nie hoe die Here werk nie.
Meeste kere werk hy soos Esther se lewe in ons lewe tussen die lyne. En wat ek moet doen is, ek moet hom vertrou. Romeine 8:28. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het. Die wat volgens sy besluit geroep is. Nou, die vraag wat ek en jy moet vra is, het jy die Here lief? Het ek die Here lief? Kom ek vra vir jou, het jy die Here lief? Ja. Het jy rarig die Here lief? Ja. Oké, okay, dit het nie so geklink nie. Het jy rarig die Here lief? Ja. Ja, want dan sê Romeine 8, wat ek net terug gaan soen toe, alles werk ten goede mee. Die Here het klaar in plek gesit wat jy gaan nodig. Die Here het klaar, hy's klaar. Hoor jy, die Here is nie verras wat in jou lewe vandag aangaan nie. Jy kom by die huis en sê, "O, my geyser het gebars." Ken dit? En jy's verras. Ag nee, hier loop water oor ons. Die Here weet dit. Die Here weet, wees kalm. Wees rustig. Die Here weet dit. Die Here het reeds in plek gesit wat jy vandag gaan nodig het. Jy te ver. Die Here, jy te ver gekom saam met die Here dat hy jou nou in die steek gaan laat. Ek en jy moet net weet, as goed begin skeefloop in ons lewe, dan moet het ons aandag gryp om te sê, die Here is besig om goed te doen, om uitkomst te gee. En Esther se verhaal is baie groter as Esther. Esther se verhaal is daar vir my en jou. Die Here laat hierdie goeders afspeel, sodat hy sy getrouheid kan wys, selfs wanneer jy dit nie kan sien nie. En dis die bemoediging wat ek en jy vandag moet vat. So, in jou lewe, wat sê Esther vandag vir my en jou? Wees op die uitkyk. Wees op die uitkyk vir die Here se voorsiening. Vertrou hom, rus in hom.